Hallo maats en welkom terug by nog 'n episode van Wat wil Jesus ons leer? Het jy al ooit gewens jy kon een wens kry wat regtig sou waar word? Dink gou, as God vanaand in 'n droom na jou toe kom en sê, jy mag vir enige iets vra, ek sal dit vir jou gee, wat sou jy kies? 'n PlayStation, 10 honde, 'n miljoen roomyse? Wel, dit het regtig gebeur met koning Salomo. En raai wat? Sy keuse verras almal, selfs God. Die Bybelvers waarna ons vandag kyk, is 2 Kronieke 1 vers 7 tot 12 en ons kernvers is 2 Kronieke 1 vers 10. Gee my nou wysheid en kennis dat ek voor hierdie volk kan uit en ingaan, want wie kan hierdie groot volk van u regeer? Maats, nadat Salomo koning geword het, het God in die nag aan hom verskyn. God het gesê: "Salomo, vra wat jy wil hê en ek sal dit vir jou gee." Wow, wat 'n groot oomblik! Maar Salomo het nie vir rykdom, eer of 'n lang lewe gevra nie. Hy het gesê: "Here, ek moet u volk regeer. Ek weet nie hoe nie. Ek is nog jonk. Gee asseblief vir my wysheid en kennis sodat ek dit reg kan doen." Maats, God was so beïndruk met Salomo se wens, hy het gesê: "Omdat jy nie vir jouself gevra het nie, gee ek vir jou wysheid en alles wat jy nie gevra het nie. Rykdom, eer en mag." Wat kan ons hieruit leer? Ons kan leer dat God graag wysheid gee aan die wat daarvoor vra. Wysheid is beter as rykdom of speelgoed, want dit help jou om goeie keuses te maak. Ons kan ook leer dat as ons eerlik en nederig vir iets vra, God ons sal antwoord. En laastens kan ons leer dat die beste geskenke die is wat ons nie kan sien nie, maar kan gebruik, soos wysheid, vrede en liefde. Maats, dink bietjie hieroor na. Wat is die grootste besluit wat jy al ooit moes neem? Hoe weet ons of iets reg of verkeerd is? En hoe vra ons vir God om ons te lei in ons keuses? Kom ons bid saam. Liewe Here, ek wil ook soos Salomo wees. Leer my om nie altyd net te vra vir goed nie, maar om eerder wysheid te kies. Help my om reg te kies in moeilike situasies. Ek weet U help nie net groot mense nie. U help kinders ook. Amen. Daar sy maats, tot volgende keer. Totsiens!